speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op VIA te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate is skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent en die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraak vars, oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. Jong leerders bevind hulself in 'n spel waar daar nie punte of pitte sommer net uitgedeel word nie. My tool.
Thank you.